Twee kragte, F1 en F2, word toegepas op 'n krat wat op 'n wryvinglose horisontale oppervlak lê. Die grootte van F1 is groter as die van F2. Die krat sal A na oos versnel, B na wes versnel, C teen 'n konstante spoed na oos beweeg, D teen 'n konstante spoed na wes beweeg. Die korrekte antwoord: B na wes versnel. Die oppervlak is wrywingloos, so daar's geen weerstand nie. Jy kyk dus net na die netto horisontale krag. F1 is groter as F2 en F1 wys wes. So die versnelling gaan wes wees. En hoekom sê ek so? Want F net is gelyk aan M maal A. En F net is na wes. M is konstant, so A gaan ook na wes wees.